she's written multiple books. So Hettie, baie welkom. Dankie dat jy tyd gemaak het vir ons. Ons sien vreeslik baie uit om jou te luister. Dankie, Ek Wikus. dink Hettie net so as 'n introduction, sê vir ons, wat maak julle in Amerika? Wanneer het julle gegaan? Hoe gaan dit in Amerika? Hoe doen Louis en hoe lyk dit daar by julle? Wel, Wikus, ons het so 17 jaar gelede vir die eerste keer hier deur Tennessee getoer en dit was eintlik maar net omdat Louis 'n toer gehad het met sy band in Canada en toe een optrede in Atlanta. En ons toer organiseerder in Canada toe 'n vriend wat saam met hom medies geswat het hier in 'n klein hoekie bo in Noordoos Tennessee. En hy het nou vir Gert van der Westhuizen of Gert van der Westhuizen gebel en vir Gert gevra of ons by sy huis kan slaap. En toe het ons vriende geword met hulle gesin en hulle gemeente. Ons het een keer hier opgetree en hulle sê toe, julle moet verseker weer kom. En ons het 17 jaar terug op daai geheime plekkie waar jy weet dat jy weet, maar jy weet nie hoekom weet jy nie. Het ons geweet daar's vir ons 'n seisoen in hierdie gemeente op 'n stadium. En ons het 'n klompie jare in 'n ry hier deur getoer en goedjies in ons eie krag probeer en wissempies uitgetoets en nêrens gekom nie. En toe eintlik op 'n stadium nogal depressief geraak oor die storie en gedink, goed, ons is baie die mekaar want ons en ons kinders voel dit, maar dit is nie besig om te gebeur nie. En toe het my uitgewer David C. Cook in Colorado vir my 'n kontrak gegee in 2015 om in 2016 vir die eerste keer te kom en het hulle gesê, hoorie, maar ons soek jou 3 maande uit die jaar in Amerika, anders kan ons niks met jou boeke maak nie. Jy moet hier wees, media werk en praat, optree. En toe het ons geweet die Here is nou besig om die twee goedjies bymekaar te bring. En in daai selfe jaar het die worship pastor hier by die gemeente Celebration Church bedank en op pad uit Louis se naam in die hoed gegooi, gesê dis die ou wat ek graag wil hier by my moet oorvat. En so die Here eintlik maar soos hy altyd doen, bonatuurlike stories in mekaar ingeweef en toe is die tyd skielik reg. En dit was ons eerste poging tot 'n visum was onsuksesvol. Dit is in elk geval in geloof net binne 'n maand alles goed opgepak. 'n Maand na nee, jy mag nie Amerika toe gaan nie. Het ons alles in die mark gesit, goedjies opgepak want ons het geweet dat ons hier moet wees. Dit is so binne 2 weke hier baie duidelike bevestiging by die Here gekry dat hy ons en ons kinders hier wil gebruik en dit ons oorbegin met die visumproses en dit is die dag voor Thanksgiving laas jaar ons groen kaarte gekry en ons bedieningsverskil so 'n bietjie, ons dogter se hoofbediening, Idalies, ons oudste se hoofbediening is om 'n goeie vrou vir haar Amerikaanse man te wees, want sy 2 dae nadat ons hier aangekom het, haar trouman ontmoet en hulle is in Augustus getroud. Lieflike familie, hulle soos die Waltons, julle sal verstaan wat dit beteken, ek gaan nie baie uitbrei nie, maar hulle soos die Waltons, ons is vreeslik lief vir die champions, so ons dogter is nou 'n champion, en ons seun is college toe, hy swat mediewetenskap, en hy het ook 'n mooi bediening daar op campus, en ons jongste, Simonei, is 14, hy gee 'n bietjie dansklas, en sy is deel van 'n worship arts bediening, en die Here gebruik haar ook mooi met die kinders in die gemeente. Iemand sê so, jy praat toch mooi Afrikaans, ja, maar as ek nou gaan begin Engels praat, dan mag julle hardop lag, want julle mikrofone is af. Want nou is ons aksent so opgemors. Afrikaanse, Britse en Amerikaanse aksent nie mekaar, julle kan maar nou lekker daaroor hoor. Great. Yes, die so ons almal hier in Suid-Afrika is behoorlik in lockdown. En van die mense is besig om mekaar uit die huise te dryf. Die huise raak al hoe kleiner soos die week verbygaan, hoe die mure nader kom. En as jy kan sien, as jy kyk op mense geregistreer het, oor die 200 mense geregistreer vir vandag om te hoor hoe oorleef ons lockdown met ons gesinne en met die kinders wat iewers skielik homeschool word en is net 'n handvol. So vertel ons, gee ons 'n paar tips. Ek weet nie waar jy in wil van nie, maar help ons net oorleef. Weet jy, daar's soveel aspekte hiervan, dat ek baie mooi moes dink, wat gaan nou 'n beginpunt wees. En omdat ek klaar gepraat het oor how to teach your child at home op my Facebook bladsy en dan ook oor Sibling rivalry, het ek besluit ek gaan op ietsie anders fokus en dit gaan oor kapasiteit. Want ons almal se kapasiteit word verskriklik uitgedaag deur hierdie krisis. En ons loop op sulke, jy weet, ons is op leë bodems en ek verduidelik kapasiteit altyd so, ek sê, jy weet, daar's 'n geluid aan kapasiteit. As jy 'n grondpuntjie botterbottel vat en jy vat daai mes en jy skraap daai laaste bietjie boomskraap grondpuntjie botter uit, dan skree dit so teen die plastiek. Jy ken daai geluid.
Ons begin almal op een of ander manier so klink, as ons nou by boomskraap is. So as ons kapasiteit opraak, so party van ons wat huilerig raak, party raak stil en knorrig, party raak skreeurig, en party is net moeilik en negatief. En dit volg patrone rondom ons persoonlikheid. En toe ek en Cornelia oor hierdie sessie gepraat het sy gesê, miskien kan ons my kennis van temperament hierby inbring, en nie net oor gesin in die algemeen praat nie, maar presies bietjie who's who in the zoo. Wie is stilstype? Wie is aggressief? En iemand het nou hierso gevra, ek het 'n ouerige basiekind wat vir almal vertel wat om te doen, seker vir die ouers ook. Nou, ja, dis 'n simptoom van kapasiteit wat opdroog. Dis boomskraap geleide daai. Dis boomskraap optrede. En vir my is kapasiteit iets wat ek so verduidelik. As jy in die bad sit, dan is daar nou klassiek 1 drein en 2 krane. Nee, daar's 1 gat waar die water uitkom en 2 gaatjies waar die water inkom, en dis 'n baie goeie stelsel. Dit beteken as jy nou daai prop insit en jy draai die kraan oop, dan gaan die kapasiteit nou op. Dis fantasties. Maar jy kry so 'n bietjie van 'n probleem as jy 1 kraan oopdraai en die prop is uit. En die water kom bo en die water loop uit. Ons almal het al daai verrassing gehad van wat gaan dan met hierdie bad? Gat, ek het nooit die prop ingesit nie. Baie van ons lewe daar. Ons probeer net bly. Ons kraan is 'n soort van oop, ons kry 'n bietjie input. Iemand gee ons dan 'n drukkie. Een van jou 3 kinders hou dan 'n bietjie van jou en sê dankie vir die kos wat jy gekook het. So daar's ietsiekie wat inkom, maar nou is daar soveel gate in daai bad. Daar's ja, man het nou net sy werk verloor as gevolg hiervan. Daar is die bekommernis oor jou bejaarde ouers wat dalk sieklik is. Daar's al hierdie dreins en op die ou ende maak alles jy weet, of soos daai grond bietjie water wil, because there's just nothing left. En die verskoon nou hierdie visual, dit hang nou af hoeveel verbeelding jy het, maar meeste van ons sit nou in daai bad en hy het 7 dreine. Nou sit jy 2 hakskene in 2 van daai gate. As jy breed genoeg gebou is in jou onderstel, kan jy nog 2 gate toemaak, dan kan jy met jou 2 hande nog 2 toe kry, en dan sal nog die 7de ene. En die enigste manier hoe jy daai gat toe kry, is jy druk jou kop onder die water, en dan versuip jy. So, dis 'n vreeslike dramatiese visual, maar dis hoe ons sien operate op hierdie stadium. Ons is almal kop onder die water, en ons trek longe vol water, want ons cope nie, omdat ons nie weet om daai dreine toe te stop nie, en ons weet ook nie wat se krane om oop te draai nie. En as ons dit kan uitfigure vir onsself, is dit al klaar 'n besondere prestasie, dink ek. As jy kan uitfigure hoe om jouself vol te hou, sodat jy iets het om te gee, en hoe om daai dreingate toe te stop, dan is dit fabulous. Dit beteken jy het baie hoë emosionele intelligensie, baie groot selfkennis, en dat jy baie eerlik is met jouself, en dat jy jou meganismes oor die jare van krisis waarskynlik verfyn het. Awesome. Maar net jy 4 ander mense in jou huis, wat jy ook moet probeer uit die badwater uithou, laat niemand verdrink nie. En ons weet nie hoe die ander mense se meganismes werk nie. En as dit vir my werk om kaalvoetie op die gras te gaan stap, want ek doen nogal. Dis een van die krane wat ek ook dra. Ek gaan uit in my agtertuin, en ek gaan maak nog 'n bedding vir plantjies wat ek nie het nie, maar ek voel beter, want ek het buite gestap met my kaal voete. Soos ek weet, ek doen dit en dit werk vir my, kan ek dit nie copy-paste na my kind toe nie. En dis, ek dink, wat nou ons uitdaging is. En so ek wil so 'n kort PowerPointjie deel. Dis eintlik 'n uittreksel uit 'n so 'n kombinasie van 'n tall trees en 'n immergroen ouerskap aanbieding, waar ek so 'n bietjie wil praat oor wat dreineer die verskillende persoonlikhede en wat herlaai die verskillende persoonlikhede. Ekskuus, en lyk my ek het nou nie eers by my eerste skyfie begin nie, mense, so dan vir julle 'n skelm voorskou van waar ons op pad is. Ek wil hier begin. Ons praat van dreinering as frostbite. So this is the place where each one of us are like a tree and we get drained by what happens to us. And it's like a tree being in the winter season and having severe frostbite come over it. And it just cannot be fruitful. It wilts, it gets negative, and it goes into a season of no growth. So what does that look like for different personality types? And I'm going to put the 2 extroverts on the screen first. At tall trees, we call them palm trees and rose bushes. So think palm tree is happy-go-lucky, life is awesome, COVID, I can ignore you, I'm going to carry on with my awesome life no matter
what's going on. So this is the personality in your house who is in complete denial that this is actually a pretty bad situation, because they just have in them the innate ability to find the silver lining. So obviously what would be really draining to them right now is anybody's negativity. That would be your complaints, your watching the news over and over again. Things like that would really drain them. And then also the limitations and rules. All of these things, I can't see my friends, I can't go out, I can't go for a drive, I can't run on the beach. All of these, everything that limits my possibilities and everything that takes color out of my life. I hate it. So that's the palm tree challenge right now, is being cut off from everything colorful, beautiful, and that includes all of their friends. So as ons nou dink aan jou palmpiek-kind in jou huis, dan sal daai kind asseblief eers dadelik môre wil skool toe gaan. En dit gaan nie oor die wiskunde wat hy mis nie, dit gaan oor die maatjies, dit gaan oor die interaksie, dit gaan oor die moontlikhede daar, oor die pret. En ons kan net nie altyd kreatief genoeg wees om vir daai palmpie genoeg moontlikhede te skep nie. So as ons daai palms in ons huise emmertjie wil volmaak, dan moet ons hulle op Zoom kry met hulle maatjies. Ons moet nog steeds jou verjaarsdagpartytjie hou. Ons moet opdres vir wanneer jy graad vang, al vang jy hom net oor die internet. En dan moet ons jou make-upies aansit. Jy weet, en dis hierdie vrouens wat sê, ek gaan nou my eie hare begin kleur, want ek kan nie meer so sleg lyk. En dan dink ek, sleg lyk vir wie? Ons weet hoe jy lyk as jy in die môre opstaan. Wel, die palmpie gaan dit nodig hê. Dis deel van wat hulle dreineer as alles lelik is. En ek sien ons 'n baie groot gemoedstoestand verskil tussen die van ons in lockdown in die lente, wat by ons venster kan uitkyk en is groen en daar's blommetjies, en ek kan my tulpies gaan kyk, en diep asemhaal, ek kan uitgaan en dis nie koud nie. En die van julle wat in die winter lockdown, daar's 'n depressiekomponent daar, en dis veral vir die palms 'n realiteit, dat hulle nie hulle herlading kry van mooi dinge, en so aan, dis alles so beperkend, en selfs die natuur lyk asof dit negatief is. Van julle identifiseer ook nogal bietjie daarmee. Die roosbome is die ekstroverte wat so bietjie meer taakgeoriënteerd is. As julle nou dis ken as die D's, of as julle die Hippokrates terminologie ken, dis ons koleriese ouens, hulle hou nie daarvan om te verloor nie. En op hierdie stadium, as jy in lockdown is, dan wen COVID en jy verloor. Dit is hoe ons dit in ons onderbewussyn interpreteer as ons roosbome is. So, as a rosebush, you're going, COVID is striking, one win after the other, and I'm losing. I don't have an answer to this. I can't do what I've always done. I'm now aimless and unproductive. It's extremely dangerous for a rosebush right now to lose their job. Because if they don't have vision and a new challenge to take on, they are going to become increasingly negative. And that negativity comes out in aggression. They are not the ones who withdraw. They are the ones who lash out. So any sense of I can't beat this thing is very unnerving and very unsettling. So imagine you have a rosebush now who's already limited in their powers, because remember, in their life at school, or maybe your husband in his life at work, they are the boss. They call shots, people obey them. They have at least a fan club, but probably more like a follower club, obedient minions who do their bidding. They're used to that kind of an environment if they're rose bushes. They're used to leading and people following. Now they're at home and maybe they don't have that authority. If they're 3 years old, they shouldn't. But even dad may not have the same authority at home as he has at work. The kids are not used to him telling them to do their homework, and they are not obeying him. And maybe the wife is not as obedient as the secretary, and it causes friction there. So a new aim and a new productivity and a new vision and things where you can win, even if you just win against the weeds in the garden, you're going to have to do that. Even if you just win against the step counter on your watch, you're going to need that, because you are drained if you are not in control. So some of you rose bushes out there are understanding this. You're saying maybe to yourself, I have no idea why I'm so aggressive. It's out of character for me. I don't know why I'm constantly angry. And it may be necessary for you to reframe this challenge as something you can win.
You can't bring down the numbers. You can't end the lockdown. There are many things you can't win, but start finding things that you can win. For example, you can win the war against the negativity in your house by flipping the conversation. You can step up as a leader in your home and decide what the conversations are that are going to be had. You can decide to tune out the negative news and only allow it before the kids are up in the morning for 10 minutes just to check those numbers if you need to. But you can stand up as a leader who completely redefines what your family life looks like. And you can use that authority that God has given you to lead in positive ways and start winning. Start winning against the patterns in your house that are destructive. I see roses as fighters. I'm one too. But we need to move the fight from fighting against others to fighting for others. And maybe when you have an idea of what all the people in your house needs, you can start fighting for them by watching what the things are that drain them and going to war against those things on behalf of those who can't do that for themselves, especially our children. If you have older children, adult children who are roses, remember they were in control of their lives when they were at varsity or living on their own, or off on some adventure. And all of a sudden they have to come under your authority. There's a power struggle there. So be very mindful of making sure they don't lose against you all the time. Make sure they have an area of authority still that acknowledges that they are adults with their own rights to make decisions. Is going to be crucial. Okay, boxwoods. If you look at that little logo of the boxwood tree, you can see the perfection, the symmetry, the balance. These are the perfectly pruned trees. Hierdie is die mense wat sê maar net wat ek moet doen, dan doen ek dit reg. Ek's nie moeilik nie. Ek wil nie reëls breek nie. Ek wil die regte ding doen. Begin nou net vir my hierdie dingetjie stap vir stap. Maar daar's nie 'n manual vir hoe doen jy nou COVID reg stap vir stap nie. Niemand het dit al ooit gedoen nie. Ons weet nie hoe om dit te doen nie. En vir hierdie suurboompies wat ons hulle nou noem in Afrikaans, en onthou, dis nie 'n suurboom nie, alhoewel, okay nie toe, maar laat ek dit net daar los. Suurbome het eintlik 'n step-by-step nodig. Ons wil eintlik weet how to survive COVID in 10 easy, predictable, logical and scientifically proven steps. Dis wat ons eintlik wil hê. Want die suurboom sê, daar moet 'n regte manier wees om hierdie te doen. Die wêreld is mos nou al 'n bietjie wit en swart. En iets, ek moet miskien voordat ek daar weer terug sit net gou sê, hierdie is Moses. En dit is my so mooi, dis Moses en Elia. Elia is ook so 'n bietjie van 'n suurboom. Julle sal onthou, Elia daar op die berg geweet, julle God is verkeerd, my God is reg. As ek bid, dan gaan hy homself demonstreer. God het dit gedoen. Hy het al die Baal-profete doodgemaak, want dit is die regte ding om te doen. Suurbome doen die regte ding. Maar toe sê Isebel vir hom, kyk, ek gaan nou nie rus voordat jy en al joune dood is nie. En toe word hy verskriklik jammer vir homself. Toe slaat COVID-19 tipe calamity hierdie arme suurboom. En hy vergeet heeltemal hoe fantasties God is. Hy vergeet wat hy nou net gesien het. En hy kruip daar onder 'n bos in en hy wil nou net doodgaan in the worst way ever. En dan sien ons 'n demonstrasie van hoe om met 'n suurboom te werk wat gedreineer is. En die groot woord daar is empatie. So verskriklik nodig. En regtig, die suurbome gaan deur hierdie krisis op die moeilikste moontlike manier. Baie bekommernis, ons gee om vir die getalletjies, ons hou hulle dop, dit maak ons angstig, ons versamel feite en ons versamel in hierdie tyd heeltemal te veel feite. En ons dink oor al die feite en ons analiseer hierdie ding en ons stres vir my, vir jou en ons stres vir die hele wêreld. Ons is ongelukkig so gewire. So ons is soos Elia wat nou 'n bietjie onder daai bos wil kruip en sê, nou weet ek nie meer wat gaan aan nie. Ek kan nie nou meer vir God duidelik sien nie, ek's nou in 'n krisis. En as dit so mooi, dan kom die Here nie en staan daar by hom en sê, wat gaan aan met jou? Ek het nou net vir jou gewys hoe sterk is hy, ruk jouself reg. Hy het dit glad nie gedoen nie. Hy sê basies, en ek parafraseer 'n bietjie 'n paar hoofstukke daar, maar hy sê, okay, slaap 'n bietjie. Okay, eet 'n bietjie. Okay, jy is nie okay nie. Dis 'n bietjie. En dan sê hy vir hom,
nou gaan ek myself so 'n bietjie vir jou wys, maar net so 'n glimpse of nie, want jy net so 'n bietjie vergeet wie ek is. Ons gaan net stadig, gaan so stadig vir jou wys, ek gaan uit die stilte met jou praat, ek gaan nie op jou gil nie. En dan sê die Here vir hom, okay, ons het werk om te doen. En jy's nie die enigste ene wat nog aan my vashou nie, jy's nie alleen nie. So is 'n stadige empatiese proses om hom uit hierdie donker gat van hom uit te haal. Nou wil ek gou teruggaan na hierdie toe en sê, wat vir die suurboom so swaar was, wat vir Moses so swaar was, en wat vir Elia so swaar was, is hierdie, this overwhelming sense of too much, I don't know what's going on, I don't know what to do, and even the injustice. You know, if only bad people got this, and only people who went out without their masks got this, and if only people who don't follow the rules got this, then maybe boxers could have dealt with it, but this is such an indiscriminate danger. It's threatening everybody, good and bad, those who keep the rules and those who don't. And that aspect is hard. And then also just the unrealistic expectations and too many things at once. So think about your house now in lockdown. Everything has changed. All of a sudden, kids need to mop the floor. What? Child labor? No. What's going on? Well, no. Well, the person who cleaned up after you is also in lockdown. So hello, new responsibilities. It feels unfair to the boxwood immediately, because everything that changes the way they thought life should be is first unfair until they understand it. But the first response usually is that that's unfair. And many of you parents will have heard that. The moment you said, okay, from now on you're making your own bed. Oh, that's unfair. No, it's just new. Let's think about this carefully. Let's think about us living together, sharing an economy in this household. It's completely fair that each one of us will make our contribution. But then everything feels like a super high, unrealistic expectation until we can break it down. I mean, I feel it's highly unjust and very unrealistic to expect me to cook 3 meals a day. But that's my reality right now, and I hate it. The boxer in me is going, not fair, not fair, not fair, not fair. Even this morning, as I was cleaning the countertop and the stove and everything else, because my daughter and her husband are coming over for lunch, I thought, this is not fair. We are 4 people, and I feel like I'm doing it every second day. You know, one for me, one for you, one for me, one for the other you, and then one for me again. That's just not fair. That's the space into which we go. And it is incredibly important if you and I are boxwoods. And science has shown that on this call, we are going to be at least 30% boxwoods, even though there are not 30% boxwoods in our population. Want suurboompies is op 'n nimmer eindigende selfverbeteringskursus. Ons weet ons is nie perfek nie, ons haat dat ons nie perfek is nie, ons weet daar's allerlei goed wat ons seker behoort te leer, en nou probeer ons beter word. En toe sien jy daai ding van die gesinsding en dink, ja nee, ons kan beter word, en toe skryf jy in, en toe berg jy die Zoom link mooi, en toe vind jy hom, en toe gaan doen jy huiswerk, hoe klim jy op 'n Zoom, want dis wat boxwoods doen, ons kom mooi voorbereid, so is jy hele klomp boxwoods op hierdie call vandag, so ek gee vir julle so 'n bietjie ekstra tyd, en vir myself, because this is us, we tend to get pretty negative. And we have to reframe everything we call unfair, everything we call too much of an expectation. And this is a wonderful season for us to grow more emotional resilience and to grow more emotional intelligence and to sit and say, how do I act when I feel overwhelmed? How helpful is it? What else can I try? Watch the other personalities in your house and say, how are they dealing with this? Wow, she withdraws for long time periods of time, and then she comes out and she's great. Maybe I should try that. Yes, maybe you should try that. Or ask your friends, what do you do when you are this strung out? Well, I go outside, or well, I build a puzzle, or I journal. Find ways, because if you do not, you are going to be the drain, not just for yourself, in the way you're thinking and framing things negatively, but definitely for the people around you, which is not fun when we are the drain for the people around you. And unfortunately, as boxwood can do that sometimes. The pine trees. Now, these are the people I'm really jealous of. In my tall trees personality style profile, I score 0 on this division. And I've tried to cheat the test, but it's not working. I just do not have pine. And
when you step into a pine tree forest, this peace comes over you. There's this fragrance that just speaks of calm. So these are the people we need desperately. They are the reason why we haven't had 7 world wars by now. Because they are the people who can de-escalate the drama. They can, I always think, of this pine tree standing on a hill. And it kind of has this eagle eye view into the valley. And the rest of us are running around like crazy. We're in the rat race. We're doing all these crazy things. We're stockpiling things. We're learning how to do Zoom. We're trying to keep our life together in spite of everything being different because, we're not going to be a victim of this thing. So we're just, running in circles is maybe the best metaphor. And we yell at this pine tree, you should join this, you should help us. Come on, participate. Stockpile, do this, do that. Keep up, learn this, enroll in this, watch everything that's going on online. And they're looking at this and they're thinking, why would I do that? I can see clearly what's going on. You're going around in circles. All of what you're doing right now doesn't make any sense. Why would I join this craziness? But some of us are just not able to plug out of the craziness because of our personality, because the rose feels, I need to solve it. The palm tree in their optimism goes, I'm going to be part of it because there's bound to be something fun around this whole thing. I'm just going to stick around where the people are. And the boxwoods are going, I need to find the problem. I need to fix the problem. I need to untangle this whole thing. The pine tree is like, I don't think I need to deal with this at all. So they have an incredible ability to just zoom out of this whole thing and to say, well, there's not much I can do about this. So I think I'm not going to do much. So they do not get drained that easily. But let's plug back in here and see what does drain them. And it looks like I accidentally went past them. Let's go back to that. What does drain them is pressure. So that is, you may have seen this little joke go around on the internet where it said, now all of those men who told their wives, I don't have time to fix things around the house, they are now stuck and it's going to happen to them. Well, there's nothing that gets less out of a pine tree than us telling them, it's time now, and putting a time limit on them and putting pressure on them. So the pressure just absolutely paralyzes a pine tree. You get a lot less out of them. Louis has a lot of pine tree in them, so I'm allowed to quote him about himself and his species, and he always says, pine trees don't want to peak too early. So there's something in the pine trees of, ek gaan nie nou my best probeer nie, want later gaan ek dalk dit weer moet doen en ek gaan nie 2 keer sweet nie. So hierdie lyk nog nie vir my soos die grootste krisis moontlik nie. Ek gaan later paniek. Ek gaan later uitfreek. Ek gaan nou kalm bly want jy weet daar's probably groter moeilikheid later. Of nee man, hierdie lockdown gaan vir ten minste nog 3 maande aangaan. As ek nou begin oorpresteer en allerlei goed hier so in die huis regmaak, dan gaan hierdie verwagtinge gaan aangaan en aangaan. So nee, wag 'n bietjie. En ek het myself gevang al is ek nie 'n pine tree nie, dat ek so 'n bietjie so die 4de keer vir my man ontbyt in die bed vat. Toe dink ek by myself, hy gaan hierdie storie gewoond raak. Ek moet onmiddellik ophou, want ek gaan dit nie vir die res van my lewe doen nie. So wag net 'n bietjie, moenie te veel nie oorpresteer nie. Dis 'n bietjie iets van die dennebome. Hulle spasieer so 'n bietjie hulle output. So jou denneboom is waarskynlik nou 'n bietjie meer hardkoppig as van tevore. Jou denneboomkind gaan waarskynlik nie nou al die werk doen wat die juffrou stuur nie. En 'n bietjie sê, "Joe, nee, dit vat vir ewig, mamma. Nee, hierdie is te veel. Nee, dis baie moeiliker as wat ons by die skool gedoen het. Nee, ek kan en daai strategie is net ek gaan die verwagtinge net bestuur. Want ek gaan nie toelaat dat jy my onder 'n hoë druk situasie sit nie. Ek gaan 'n bietjie weerstand bied, want ek wil op 'n plek wees waar jy min van my verwag en ek seker is ek kan dit hanteer. Want hierdie druk storie is nie vir my nie." Die ander ding is, jou den gaan alle konfliksituasies vermy. Wat kan beteken, jou den gaan die kombuis vermy. As jy kwaai is in die kombuis, en ons baie spanning oor die kombuis, dan gaan jou den net glad nie kom nie. Jou den gaan glad nie opdaag in daai oorlogsone nie. Of as die oorlogsone nou oor die tuin gaan en werk wat daar gedoen moet word, jou den gaan net nie feature nie, want hulle bly weg van die plek
of die mens wat konflik veroorsaak. So meer konflikasie, meer gaan hulle onttrek, van dit dreineer hulle. Ja, en ons het nou klaar 'n bietjie gepraat oor demanding undertakings. This is not the time for, and I'm looking at you, rose bushes and boxwoods, because that's me. Now is not the time to get all of those projects that have never gotten done. I need to make eye contact with you. It's not the time to get your pine tree to do all of those things, or even to help you. I have to admit that that's exactly what happened yesterday, because we have a terrace in our backyard that's just exactly wide enough for a fantastic vegetable patch. And it goes on for probably 40 meters. And so the box rose in me, who is drained by the fact that I can't do what I normally can do, is trying to solve this by taking control over the backyard and growing, my own food, since I can't go to the store as often as I like. So I have this crazy idea that we're turning the whole backyard into a vegetable garden. So I dragged my pine tree husband into the backyard yesterday for 6 hours straight of yard work. Neither of us can walk properly this morning. But that was his act of love, because he saw that his wife is about to go completely crazy. Because all I do is I plant 2 more types of vegetables in a garage for every day that we don't get this backyard ready. So it's not going to go away. My crazy is not going to go away. I need to be productive. I need to take control over something. The boxwood needs, to plant something, do something, see progress. He knows that about me. So out of love, he did this. But I can promise you he's now off the hook for at least a week. Maybe 5 days, but there will not be any more demanding undertakings on Louis' list, because he's completely overachieved yesterday for a pine tree, completely. And he will resist if I now try the next thing. He will become extremely stubborn, and rightly so. Okay, so that's a little bit of the drainage, and maybe I should should just pause here for a minute, because we don't want to go much longer. We want to keep this to about 40-45 minutes. But I want to backtrack now and say, so some of the questions you asked, sibling rivalry comes from, to a large extent, from this managing of my draining and your draining, because I'm drained when I have nothing to do. So the more I do, the more I drain the pine tree, who is the opposite of who I am. And it's being cognizant of that is going to change relationships right now. Dit is om bewus te wees. Niemand is as prins anders as jy nie. Hulle is gemaak anders as jy. Die Here het hulle as prins anders gemaak as jy. En diep in ons elkeen gewortel is al ietsie van, ag nee man mense, as julle nou net almal soos ek kan wees, dan gaan hierdie baie beter werk. Kom ek leer julle nou hoe om soos ek te wees. Dit is nie so moeilik nie. So doen mens dit. En dis so 'n vorm van arrogansie en trots. Maar ek hoop hierdie opsomming van hierdie verskillende mense gedreineer word, gee vir jou so 'n bietjie van 'n insig dat jou kind wat onttrek om die eise te bestuur, is nie hardkoppig nie, is nie ongeskik nie, is nie disrespekvol nie, is net besig om te probeer oorleef. En om van hierdie gate in sy bad toegestop te kry en weer die krane oop te kry. Daai bossie roosboompie wat nou dink sy kan vir jou sê wat jy moet kook. Dis maar net haar onbeholpe manier om te sê, ek moet ergens oor ietsie beheer kry, want my hele lewe is ontwrig. En ek is leeg, want ek het nie 'n klein koninkrykie waarin ek net so bietjie ietsie kan bestuur nie. Die stuurboom wat die hele tyd om julle almal skoonmaak. Probeer net klein bietjie orde skep sodat sy kan reguit dink. En julle hoef nie saam te werk nie. Selfs al kla sy dat julle ook nooit niks doen nie, los dit vir haar, dis al terapie, dis okay. Maar sy gaan hier moet doen net om 'n bietjie weer watertjies in die bad in te kry. En die sleutelwoord hierso is begrip en genade. En om vir mekaar die voordeel van die twyfel te gee. Ek sien, en ek is so vreeslike oulike goeters in die in die chatbox. Iemand sê net so in een frase, wel, ons pappa is 'n roosboom. Ek gaan nou maar tussen die lyne lees wat dit beteken. Maar die positiewe uitkyk daarop is, pappa kan nou hierdie huishouding volgens hierdie insigte bestuur en julle Jan herinner. Driekie Etherston is een van ons
immergroen en toltries fasiliteerder, so sy ken die bome baie goed. Sy sê, almal wil soos ek wees, is een van my skoonpa se gunsteling sê, goed, ja, so skoonpa is seker dan nou, daai roosboom van wie hulle praat. Triekie sê, ek wil hoor hoe 'n mens skermtyd anders kan benader in hierdie tyd. Die ander reëls is aangepas, maar daai is moeilik. Wel, kom ons sê, wat sal skermtyd doen aan 'n roos? Probably nie veel nie. Die roosbome gaan teen nie verskriklik voor die skerm wil sit nie. So wie gaan voor die skerm sit? Dis die wat wil ontvlug, die palm wat net so bietjie wil wegkom van die negativiteit, of die den wat iemand anders se konflik wil kyk wat ver van hulle lyf af is. So dis hoekom hulle dramas kyk en sulke tipe goed partykeer is, ten minste is my lewe beter. So dis 'n bietjie van 'n ontvlugting, en ontvlugting is nie die slegste ding op aarde nie, hoor. Ons ontvlug as ons kerk toe gaan en sing, en net so 'n bietjie unplug van ons realiteit. So ek dink, praat daaroor. Sê, wat gebeur met jou as jy skermtyd het? Hoe voel jy voor die tyd? Hoe voel jy na die tyd? En maak seker dat dit nie 'n drein word nie, maar regtig 'n oop kraan. En ek sou sê, bestuur eerder die inhoud daarvan, die formaat daarvan, baie streng as die hoeveelheid op hierdie stadium. Maar maak 'n ooreenkoms wat sê, hierdie is die tekens dat skermtyd te veel is. Ons is meer aggressief. Ons gebruik taal wat ons nie van tevore gebruik het nie, en maak jou lysie, sê, hierdie is die goed wat ek sien, so kom skermtyd iets is wat teen ek 'n bietjie vaskop, so as ons van hierdie goed sien, dan gaan ons dit verminder, maar ons gaan nie enige inhoud toelaat nie, so hierdie is die tipe skermtyd, gaan verseker jou nie 5 ure op TikTok laat speel nie, want ons kan nie daai inhoud beheer nie, ons gaan nie vir jou op sosiale media loslaat vir 'n onbepaalde hoeveelheid tyd nie, want dis waar die boodskappe kom wat vir jou waarskynlik angs veroorsaak. Maar kom ons kyk of ons goeie inhoud kan hê, en ons bestuur eerder die impak wat dit op jou het, en die inhoud as wat ons noodwendig die ure bestuur. En mens balanseer dit maar 'n bietjie. Ons het ons kinders kleiner was, het ons hulle skermtyd laat koop met soveel minute op die trampolien, of jy koop skermtyd deur 'n boek te lees, of jy koop skermtyd deur 'n bietjie vloer te vee. So kry miskien 'n bietjie van 'n handelstelsel daar aan die gang. Wat iemand nou gesê het oor die groter kinders. Ek dink dit is verskriklik belangrik as ons volwasse kinders huis toe kom, om te onthou, ons kan nie nou weer maak of hulle kinders is nie. Dit is verskriklik belangrik om hulle nou te hanteer, soos die 18, 19, 20, 21-jariges wat hulle is. Ek het daai fout gemaak 'n paar dae gelede, ek het net aangekondig, ok Peru, net om nou beter die uitred, hy is nou amper 19, en hy swaat 'n ernstige kursus, maar ek het net aangekondig, luister 1 uur môre middag, dit was nou gistermiddag, Saterdag, wil ek julle almal in die tuin hê, want ons gaan harde fisiese werk doen, grond skuif, bokse plant, spit en nark en goed, en ek soek julle almal daar, net 1 uur, is al wat ek van jou vra. Maar ek het nooit vir hom gevra, presies wat, Boeta, is op die oomblik op jou tafel nie. Toe kom dit uit, sy dosente is agter met kursusse, hulle het Zoom uitdagings, hy het 'n eksamen hierdie week waarvoor hy halfpad voorberei is, hy het 'n verskriklike Engelse essay wat tel vir 1/3 van sy jaarpunt, hy moet vir hierdie dinge A kry, dit het teruggekom met 'n bietjie korreksies, hy werk daaraan, besef ek, okay, wag 'n bietjie, hy is nie meer 'n kind vir wie ek net kan sê, los alles waarmee jy besig is, ek is die ma, ek is belangrik, nou doen jy so laat, tot so laat wat ek vir jou sê, ek het heeltemal die seisoen verkeerd weet, dis nie die seisoen, om te sê, jy is so laat daar en jy doen dit nie, ek moet meer respek vir hom hê as dit, en vir hom sê, ek sal jou hulp waardeer, iewers in die volgende 3 dae, vir 1 uur, jy gaan waarskynlik stompe sleep, dit gaan harde werk wees, dink so 'n bietjie oor jou kapasiteit, besluit op watse dag sien jy kans om stompe in die backyard rond te sleep, en dan laat weet jy vir my. So dis 'n meer respekvolle kommunikasie, hy het self met 'n taak, rooster na vore gekom, hy het dit uitgeskryf, en hy het die skoonmaakwerk in die huis opgedeel in badkamer, boonste leefarea, onderste leefarea, hy het dit so opgedeel, en met 'n voorstel gekom, dat elkeen een van daai goed in 'n week moet doen, en as jy nou daar kom en is klaar gedoen, dan moet jy nou maar die werke doen wat niemand wil doen nie, ons almal weet wat daai is, maar hy het dit net so opgedeel en gesê, dit is hoe hy graag wil verantwoordelikheid aanvaar, so hoe meer ons die inisiatief van daai kinders se kant af kan kom, sit die probleem op die tafel, sê, okay, hier is dit nou, ons het niemand wat agter ons skoonmaak nie, weet vir ons 'n strategie, om hulle deel te maak van die besluitneming, eerder as net die ouens wat geslaan word met die nuwe reëls.
Ja, so dit is miskien ek kan dalk dit lyk vir my daarom nog of ons gesprek aan die gang aan die gang genoeg is dat ek dalk net met hierdie wil afsluit. Ek wil net so 'n paar herladingswenkies vir julle vinnig gee. Dat ons mekaar kan help herlaai. So moenie nou selfsugtig wees nie. Moenie nou na die blokkie kyk waaroor jy gaan en vir jou familie sê, kyk, daar sien jy, dis wat jy moet doen. Moet nou nie so hierna kyk nie. Wees nou 'n Christen net gou vir 3 minute en kyk wat kan jy vir iemand anders doen. Hierdie is hoe jy jou palmpies kan herlaai. Maak hulle bietjie die middelpunt van die aandag vir 'n rukkie. Create adventure, mischief and risk. Go out of your way, even if you have to Google it. Find ways to have fun at home. Google it if you are like me and you have no imagination when it comes to fun. Find it online. How to create fun at home. Compliments and recognition. See the positive instead of the criticism. And let the sun shine on them is basically what it boils down to. For the rose bushes, create a challenge for them. Have competitive games. Make sure that they are physically active. A rosebush who is not physically active is a very dangerous person. Ask my husband. He knows all about that. He has sent me to the gym. He has sent me to get exercise because it's in everybody's interest. So give permission and create a way, even if you live without the space in the backyard to do it. Allow them to create a gym inside of the house, but please get them to expend their energy on something else than fighting you, or you have been warned. And in the boxwoods, create a space for them for peace and quiet. Allow them to have some semblance of a routine, even if you don't have to be in a routine. It gives them an incredible sense of peace and control and sanity. It's about sanity for them. Let them find a hobby or a craft that they can do by themselves, or a sport that they can still do, or a series that they can watch by themselves, or anything that gives them a space where they can exercise a little bit of self-care. Boxwoods need more of it. Maybe time to read, maybe just time to be by themselves and to not have to talk to somebody. Maybe one little break where they don't need to cook. And not all moms are boxwoods, but it tends to be a little bit of a pattern. And then pines. Allow them to withdraw. Don't tell them, hey, this is ideal family time. Why don't you ever play with me? Hey, why don't you ever enjoy the family games? Why don't you want to do this with us? Why don't you ever come outside? Get off their case if they just need to be by themselves. And understand that for them to recharge, they can't be expending a lot of energy. They are of all 4 types the lowest energy. So don't expect them to physically do as much as before. And then lastly, keep the drama and the fights and the conflict as far away from them as you possibly can. So whoever in your family is the pine tree does not need to witness discipline of other children, conflict between you and your spouse. Spare the pine trees from that. And if you were unable to do that, be sure at the end of any drama or conflict situation to bring everybody in the family together, because that's where the pine tree wants us all connected in a think Kumbaya. They need the Kumbaya little circle of us, swaying around the fire, knowing everybody's still okay. Create a Kumbaya moment and say, nobody's angry anymore. It happened, we talked through it, it's over, we all love each other, group hug sort of thing, because they need to understand that we are all still okay and in harmony. So I hope something there becomes something you can implement. And I said earlier that there were 2 Facebook Lives that are on Hettie Brittz author speaker page. You can scroll down there and find them. One was on sibling rivalry, and one was on teaching your children at home, because I know those 2 things are also challenges. You are welcome to go ahead and see if you can find those online if you are on Facebook. So I'm handing back over to you, Vickers, if there's something you want to prompt, or if you need to shut this down. Hettie, dit was nou regtig fantasties. Ek wil sommer 'n boom gaan plant hier buite nou. Ek so geïnspireer met al die bome. En ek het vir jou goedjies om te plant. Het jy? Right. Dit is my lysie daar. Ek sien jy het 'n suurboom. Jy sal 'n lys hê wat ek gaan plant hier buite. Dan kan jy en Chris saamwerk om 'n sistematiese lyn te kry. Ek is 'n sterk palm, so ek gaan duidelik net so 'n gat grou en weer wegraak.
Hoor jy, dalk het jy vinnig op te som met wat is jou Facebook page naam, waar kan ons die toets gaan doen? Ek is seker klomp mense wil nou die toets gaan aflê. Ek sal weet waar kan ons almal die toets gaan doen? Wat is jou Facebook page se naam? Ja, En dan naam miskien een iemand te vra. Goed, ja, daar's 'n hele paar moontlikhede as jy voel jy in hierdie area moet ek nou nog so 'n bietjie toegerus word. As jy jou eie toets wil gaan doen, is dit die beste om na talltreestraining.com toe te gaan. Ek sal hom sommer hierso vir julle in die chatbox sit. As jy daar gaan klik, dan kan jy gaan kyk, daar's kindertoetse vir kinders onder 12 en dan so 'n tienertoets en daar's 'n volwasse toets, Talltrees profiles. Lyk my ek het iemand nou privaat geantwoord. Ek sal nou weer probeer. Talltreestraining.com, kindertoetse, tienertoetse, volwasse toetse. Daar's ook 'n parent profile wat spesifiek vir jou in ouerskaptaal sê. Hoe nurture jy, hoe dissiplineer jy, hoe mentor jy sodat jy so 'n bietjie kan na jouself gaan kyk. Miskien vir al die wat volwasse kinders het. Gaan kyk bietjie na jou ouerskapprofiel en kyk wat kan jy daar aanpas vir hierdie fase. En dan doen ons ook op hierdie stadium aanlyn ouerskapkursusse vir ouers met kinders van enige ouderdom. Die beginsels is maar dieselfde. So julle kan by immergroenouerskap.co.za gaan aanmeld en sê hoor jy ek wil hierdie aanlyn ouerskap ding doen. En hulle sal vir jou 'n aanlyn konsultant voorstel. Ek's nou besig met 'n kursusie, maar hy gaan nog 'n paar weke besig wees, maar as jy oor so 'n maand lus is om dit te doen, kontak my, dan begin ek vir jou een aanlyn so op Zoom, 'n immergroen ouerskap kursus. En dan my Facebook, ek het 2, daar's die gewone Hettie Brittz en dan so 'n Hettie Brittz author speaker. En gewoonlik sit my Facebook lives of my meer werkgeoriënteerde goed sit daar by Hettie Brittz author speaker. So dis waar mense my Facebook lives sal kry. En mense kan my kontak heel maklik deur hettie@hettiebritz.com. So dis eenvoudig, my naam hettie@hettiebritz.com. Ek wonder of nog een laaste vraag dalk is, ek gou 'n kans gee vir iemand om nog 'n laaste vraag te vra as jy voel jy moet dringend hierdie vraag kry, anders jou week 'n ramp. Gee gou 'n kans om 'n laaste vraagie te tik daarsom. Gee 'n paar sekondes. Maar Hettie van ons kant af, terwyl daai persoon as iemand is nog tik, baie dankie vir jou tyd. Ons waardeer dit hoor. Ek dink jy het vir klomp mense 'n tuin kom oopmaak hier en ons verstaan bietjie verbreed oor ons families, ons kinders en so lekker gelag aan hierdie kant ook baie goed identifiseer. So dis great en is lekker om jy nog steeds deel te hê van die Suid-Afrikaanse gemeenskap, al is jy nou in Amerika en voel so ver. En maar dankie hoor. Ek dink almal hierso het dit baie geniet en ek sien almal gesien dit baie dankie aan almal. En ek sien nou 'n vraag deurkom hier, so maar vreeslik dankie en seën vir jou en vir Louis en mag julle ongelooflike tyd daar aan die ander kant en 'n geseënde tyd en mag julle bedieninge ook net vlerke kry hoor. So ek wil volgens afsluit en dankie. Ja, en almal moet koop met Hettie se boeke. As jy iets wil gelees in die tyd, bestel slank die boeke. As die lockdown klaar is, baie om te lees. En ja, daar's regtig. Dankie, ja. Weet jy, daar's regtig in my en Louis se hart nog so 'n groot deel van julle almal. Is ons lekker om met julle kontak te hou en julle bly in ons hart. Ons bediening is dieselfde, ons het maar net die geografie geskuif. Ons doen nog steeds presies wat ons in Suid-Afrika gedoen het. Maar ons harte is by julle hoor en ons bid vir julle beskerming en dat die Here julle leiers wysheid sal gee. Bid asseblief dieselfde vir ons leiers hier. En mag die Here verskriklike mooi goeders in julle doen. So op die harde manier in hierdie seisoen, maar mag julle hom beter leer ken, julle self beter leer ken en kapasiteit bou vir die uitdagings wat seker nog in die toekoms ook vir ons wag. Kom ons doen dit beter, elke ronde, met meer van Christus en meer van sy liefde en sy genade in ons hart. Seker. Kom ons bid gesang, ons bid vir jou ook, Hettie. Here, ons wil kom en vir Hettie en vir Louis en haar gesin kom opdra en net kom seën vandag en hier van Suid-Afrika se kant af net sê dankie Here vir hulle bediening en wat hulle kom doen en net vandag se lering ook weer. Ons mekaar kan verstaan dat U het ons elkeen anders gemaak en U vingerafdrukke is vir ons elkeen en dit lyk anders op elke persoon. En dankie dat ons elkeen so uniek gemaak het en ek bid vir elke persoon en gesin wat luister dat ons hierna mekaar sal met deernis hanteer en met regte wysheid en insig mekaar in liefde se kan
kan die tyd deursien verder ook. En ons bid vir Hettie en Louis en dat julle sal beskerm en hulle geseënheid daar sal hê ook. Amen. Hoor julle baie dankie vir almal ingeskakel het. Volgende week het ons Vertief Burger. So maak seker jy registreer. Hettie is welkom volgende week op te kom. Ek seker julle ken mekaar, ek groet vir julle. Jy en Vertief. So skakel in julle volgende week. Ons sal weer uitnodigings op ons Facebook sit. Kyk erna. Hierdie is gerekord, gaan op ons YouTube kanaal kom ergens die volgende 24 uur. En versprei die woord en kom ons kry almal volgende week mekaar weer en ek gesels 'n bietjie saam met Vertief Burger. Goed julle, bless julle, geseënde aand en geniet mekaar. Bye bye.